Is varkvleis regtig rein vandag? Hierdie is deel 4 van 'n reeks van 6 video's in verband met hierdie onderwerp. Vandag gaan ons nou kyk na teenstrydighede in Paulus se briewe. Sodra ons vandag met baie Christene praat en hulle van Vader se wet vertel, sê hulle altyd, maar Paulus sê vir ons, ons is nie meer onder die wet nie. Ek moet net begin om te sê dat Petrus self gesukkel het om Paulus te verstaan en hy het Paulus persoonlik geken. Maar hy self waarsku ons teen Paulus se briewe. Ons lees in 2 Petrus 3 vers 15 die volgende. En ag die lankmoedigheid van ons meester as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus, ook met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf het. Hy spreek daarin hierdie dinge waarvan sommige swaar is om te verstaan wat die ongeleerde, onvaste mense verdraai, net soos die ander skrifte tot hulle eie verderf. Paulus was 'n wetsgeleerde gewees en het die hele skrif uit sy kop uit geken. Ken jy die Ou Testament uit jou kop uit? Ek kry gereeld Christene wat my aanval en sê die wet is vervul. Maar dan ken hulle nie eens die Ou Testament nie, want hulle word geleer, ons is net onder die Nuwe Testament. Al wat hulle weet van die wet, is dat hulle predikant sê, die wet is 'n las. Weet jy dat die wet ons wys wat is liefde tot die Vader en liefde tot ons naaste? Dit is hoekom Messias sê in Matteus 22 vers 40, dat die hele wet en die profete hang in hierdie twee grootste gebooie. So, is die wette vervul? Mag ons steel, roof, verkrag of vermoor? Mag ons nou 'n dowe vloek? Of mag ons nou 'n struikelblok voor 'n blinde sit? Of 'n blinde op 'n dwaalweg lei? Of moet ons nog ons dagloner dieselfde dag betaal? Mag ons nou ons liggame skenk en tattoos op ons liggame sit? Kan ons nou 'n omkoopgeskenk aanneem? As ons nou iets leen van ons naaste, moet ons dit nog aan hom teruggee? Die wet sê self, as jy iets leen by jou naaste en dit breek, of dit raak weg, dan moet jy jou broer daarvoor vergoed. Kan ons nou gemeenskap met 'n dier hê, of 'n man met 'n man? En so kan ek aangaan oor die wet en naaste liefde. So as jy sê, die wet is vervul, dan dit beteken dit, dat ons mag hierdie bogenoemde doen. Of het jy nie eens geweet, dat hierdie bogenoemde in Vader se wet staan nie? Die mense wat gewoonlik nie Vader se wet ken nie, dit is hulle wat onvas en onverstandig is. En dit is hoekom dat Hosea 4 vers 6 vir ons sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, omdat jy die wet van Vader nie ken nie, sal jy ten gronde gaan. So, wie is die grootste in jou lewe? Is 'n mens die grootste of is Vader die grootste in jou lewe? Kies jy nou eerder om na Paulus se briewe te luister bo Vader wat nie verander nie? 'N mens is onbetroubaar. Vader is nie onbetroubaar nie. As jy eerder op Paulus vertrou en nie op Vader nie en afwyk van Vader se bevele omdat jy nie mooi verstaan het wat Paulus bedoel het nie, is jy vervloek. Ons lees in Jeremia 17 vers 5. So sê Jahwe, vervloek is die man wat op die mens vertrou en vlees sy arm maak, terwyl sy hart van Jahwe afwyk. So voordat jy Paulus lees, maak eers seker dat jy Vader se wet ken. Dan sal jy weet en Paulus dalk beter verstaan. Ek wil net begin om te sê, as ons die skrif lees en dalk praat van voedsel, dan beteken dit, dit wat geoorloof is om te eet. Dit is nie enige gruwels of onrein kos nie. Vark, kreef, prons ensovoorts was nog nooit as voedsel beskou gewees nie. Dit was ook nooit in die slaghuise verkoop nie. En as Paulus sê in 1 Korintiërs 10 vers 25, eet alles wat in die slaghuis verkoop word, sonder om navraag te doen, ter wille van die gewete. Dan praat hy van daai tydse slaghuise, dis beslis nie vandag se slaghuise nie. Ons moet mooi onderskeid tref daaroor. En as ons nou die hele 1 Korintiërs 10 lees, dan sal ons sien, hy praat van vleis wat aan die afgode geoffer is, nie van varkvleis nie.
Met die vertalings van die King James vertaling het daar ook baie grammar ingekom en die gedeeltes is ook nie reg vertaal nie. So, ons moet eintlik reeds ondersoek doen oor die vleis wat in die slaghuise verkoop word. Ons hoor ook mense sê, as ons vir die kos bid, dan is dit nou rein. Hulle verwys na hierdie gedeelte in 1 Korintiërs 10 vers 30. En as ek iets met danksegging geniet, waarom word ek belaster oor iets waarvoor ek dank? Of julle dan eet of drink of enig iets doen, doen dit tot verheerliking van El. As jy nou vir 'n gruwel bid, wat Vader verbied het, sal dit nou rein wees en tot verheerliking van Vader? Sal hy gelukkig wees met jou gebed vir daai gruwel? Nee, hy sal nie. Jou gebed vir daai gruwel bly 'n gruwel. En so sien ons dit ook in Spreuke 28 vers 9. Wie sy oor wegdraai om nie na die wet te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. Paulus sê in 1 Korintiërs 10, dat as jy nie weet dat die vleis 'n afgodsoffer is nie, en jy bid daarvoor, dan sal jou gebed daai vloeke op daai vleis verbreek, want jy het nie geweet dat dit 'n afgodsoffer is nie. Maar as jy dit weet, wat dan? Dan sê hy in 1 Korintiërs 10 vers 28, maar as iemand aan julle sê, dit is afgodsoffer, moet dit dan nie eet nie, terwille van hom wat dit te kenne gegee het, en terwille van die gewete, want die aarde behoort aan Jahwe en die volheid daarvan. Dit wil sê, as jy die kennis het, moet jy dit nie eet nie. Paulus bevestig Vader se wet, Romeine 3 vers 31, maak ons dan die wet tot niet deur die geloof? Nee, stellig nie. Inteendeel, ons bevestig die wet. En hier bevestig Paulus ook, dat die wet op enige onrein diere steeds geld vandag. Ons lees in 2 Korintiërs 6 vers 17. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek ja, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. En ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die meester, die Almagtige. So Paulus bevestig die wet hierso in Deuteronomium 14. Kom ons kyk na Deuteronomium 14 vers 2. Want jy is 'n volk heilig aan Jahwe jou Elohim, en jou het Jahwe uitverkies om sy eiendomsvolk te wees, uit al die volke wat op die aarde is. Jy mag niks eet wat 'n gruwel is nie. En dan vers 8, ook die vark, want hy het gesplitste klauwe, maar is geen herkouer nie, onrein is hy vir julle, van hulle vleis mag julle nie eet, en hulle aas mag julle nie aanraak nie. Steeds mag ons nie eens aan daai gruwels raak nie. En as ons Vader se eiendomsvolk wil wees, dan moet ons dit ook nie eens eet nie. En hier bevestig Paulus en hy sê, Vader sal ons aanneem, want nou stap ons die pad van heiligmaking. Om meer te weet van die pad van heiligmaking, gaan na soundcloud.com toe en soek onder Postbox Ministries vir die pad van heiligmaking. Daar is ook 'n boodskap van spreek Paulus werklik teen Vader se wet. Gaan gerus deur daai studiestukke en jy sal sien, Paulus praat nie teen Vader se wet nie. Hy is eensstemmig met Vader se wet. Daar is nie verandering of verdraaiings gekom nie. Wat sê Paulus? Wie sal die koninkryk beerwe? Ons lees in Efesiërs 5 vers 5. Want julle moet weet dat geen hoereder of onreine, let wel onreine, 'n vark maak jou onrein, of gierigaard wat 'n afgode dienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Messias en van El nie. So Paulus bevestig die profesie van Jesaja 35 vers 8 wat sê, en daar sal 'n groot pad wees en 'n weg wat die heilige weg genoem sal word. Geen onreine sal daarop voortrek nie, maar vir hulle sal dit wees wie die weg bewandel. Selfs die dwaase sal nie dwaal nie. Daar sal geen leeu wees nie en geen verskeerde dier sal daarop kom of daar aangetref word nie. Maar die verlostes sal daarop wandel. So ook Jesaja 52 vers 1. Ontwaak, ontwaak, beklee jou o sterkte, o Sion, trek jou sierlike klere aan, o Jerusalem,
heilige stad, want in jou sal verder geen onbesnede of onreine meer kom nie. En dan sien ons dit ook in die Nuwe Testament in Openbaring, Openbaring 21 vers 8, maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die oreders en die towenaars en die afgodedienaars, net wel ook afgodedienaars, en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swavel. Dit is die tweede dood. Let wel, gruwelikes en afgodedienaars, vark en ander onreindiere is vir vader, 'n gruwel. Die volgende video gaan ons kyk na afgodsoffers en ons gaan kyk of vark 'n afgodsoffer is. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte en dit is ook my gebed aan u wat nog aan hierdie gruwels eet. En dit is die woorde van Paulus. In 1 Tessalonisense 5 vers 23 lees ons en mag hy die Elohim van vrede hele volkome heilig maak. Wees heilig want Vader is heilig. Halleluja. Indien u een van hierdie video reekse gemis het of vir meer leringe, besoek ons op Facebook, SoundCloud of YouTube en soek onder Postbox Ministries. Geseënde dag.